My name is called Seisoen and welcome by the Kliek. Ek is maar soos meeste basic meisies wat nog altyd droom oor hulle troue. Jy moet nie jouself basic noem nie, Carleen. Dis my job. Daar is baie mooi plante. Hoopelik kan jy hier uitstap met 'n nice eiervrug. Brinjal. Ek kan sê. Hey, gee my 'n Dis die Kliek. Vrydag 9:00.